Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Is lekker hier in Suid-Afrika, is lekker hierdie oordenkings. En ja, ons het gister Sondag gekyk na hoe moet jy werk met jou drome? Gedoop met 'n droom en dan stappe beginsels hoe om drome waarheid te sien word. Droom is een ding, maar die realiteit om daaraan te werk, dis 'n hele ander ding. So kom ons praat daaroor. Job 14:7 is een van ons gunstelingskrifte gewees gedurende hierdie Pinkstertyd en dit het gegaan oor selfs 'n boom wat afgekap word op 'n hoë ouderdom. Hy het nog hoop. Kom ek lees dit vir jou. Hy sê selfs 'n boom het hoop. As dit afgekap is, sal dit weer groei en nuwe takke uitspruit. Al was sy wortels al oud op die grond en die stam dood in die stof, met die geur van water kan dit weer bloei en lote laat uitspruit soos 'n jong boom. En waaroor ons gepraat het was veral daai geur van water. Nee, ons is 'n boom en jy het dalk drome verloor. Jy is al 'n bietjie afgekap in die lewe het jou al geboelie, die stam is oud, die wortels is oud, jy dink jy kan nie meer droom en iets kry nie. Dan sê hy by die geur van water begin daar weer energie kom, lewe kom. En daai geur van water is 'n beeldspraak van die Heilige Gees, strome van lewende water sal uit jou binneste uitvloei. En as jou lewe weer gedoop word met 'n droom, al is dit op 'n hoë ouderdom, kan jy weer drome kry, kan jy weer planne, visioene kry, kan God jou weer inspireer om die goeie dade te doen wat hy vir jou voorberei het. Ek weet nie waar is jy in jou lewe nie. Dalk is jy moeg, dalk moedeloos, dalk het jy geen droom nie, dalk is jy droomloos. Maar wat van as jy naby die Heilige Gees kom, in Pinkstertyd, bid vir 'n vervulling met die Heilige Gees, kan jy gevul word weer met 'n droom. Soos wat Petrus gesê het, Joël se belofte, oud, jong, kinders, jy almal kan weer drome droom en visioene sien. Kom naby die Heilige Gees, die geur van water, die geur, die reuk van Pinkster maak drome los in jou. Dis wat ek vir jou wil bid vandag. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie. Hierdie geur van water is oral om ons. Hierdie Pinkstertyd was net 'n vervulling, 'n uitstorting, 'n doping met die Gees en die krag en die liefde en die teenwoordigheid. En daai geur van water het vir soveel mense weer drome gegee, hoop gegee, opgestaan, groen lote uitgebring. Dankie daarvoor. Bid vir elke persoon nou wat moeg, moedeloos, down is, wat sê ek het niks nie, ek het nie 'n droom, ek het nie 'n toekoms nie. Doop ons met 'n droom. Dankie daarvoor, Here. Geef vir ons hierdie geur van water, dat die groen lote weer uitkom. Dankie in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.